Always, oh so highly exalted.
Kom ons neem ons sitplekke. Baie dankie, Here. Nou, ek weet nie van u nie, maar ek is bly om in die huis van die Here te wees. Amen. 'N Paar het vir my gesê, hulle het my gemis. OK. Maar het lyk vir my, julle het reg gekom. Amen. Ek wil vir julle sê, ek het julle ook gemis. Amen. En ek sê het nie net nie, mens, wanneer jy so alleen is, want ons was regtig alleen, in die bos, dan mis jy jou mense in, jy mis hierdie samesyn in, en ek dink aan julle, terwyl ek nie by julle is hier. As 'n koorkie, en ek wil sommer net met dit begin, vanoggend gaan ek net lekker met u gesels, daar is 'n koorkie wat sê, this is the day that the Lord has made. En ek is so dankbaar vir daardie dag, dankbaar dat u opgekom het na die huis van die Here. En het ons hier die Here lekker geloof en geprys nou nie. Dit was vir my goed gewees. Daarom het ek al onder gaan staan. Om net so saam die Here se naam groot te maak. En daarom is dit nodig vir my en u om God te kan geniet. Jy moet God geniet. Jy kom nie op na die huis van die Here uit dwang nie. Jy moet nie kom omdat jy sê, ek was lanklaas hier nie. Dan moet jy maar by die huis bly. En is met 'n mooi gesindheid wat ek het sê. Jy kom nie om enige iemand te beïndruk nie. Ek kom op om die Here te loof. Ek kom op omdat ek die Here nodig het. En ek kom op met dankbaarheid vanoggend. En ek is dankbaar vir die amens vanoggend. Want dis hoe het moet wees. So baie, baie welkom, en ook welkom aan ons aanlyn kykers, wat by ons aansluit. Mag die Here u ook ryklik seën, mag u die Here ervaar daar waar jy is. Amen. Maar ek wil weer sê, dis baie beter hier. So as jy in die omgewing is, kom besoek ons, kom loer in, en ek gaan u sê, jy gaan nie teleurgesteld hier uitstap nie. Mag die Here ons vanoggend ryklik seën. Jy sien, ons dien nie net 'n wonderlike God nie. Ons dien 'n God wat omgee. Dis waar die verskil lê. 'N God wat lief is vir jou. Net soos wat jy is. Moenie verander nie. Moenie probeer om iemand anders te wees nie. Wees net jouself. God het jou so gemaak. En God wil hê jy moet hom verheerlik net soos wat jy is. Amen. Want God wil die beste vir jou hê. Weet jy dit? Weet jy dat God net die mooi en die beste vir ons in sy gedagte het? Staan in God se woord. En daarom is ek bly dat jy opgekom het. En baie keer gebeur het tog dat jy jouself vra, hoekom gaan dit dan so met my? En miskien lyk ons heilig vanoggend, maar daar is 'n tyd in jou lewe waar jy jouself vra, hoekom gaan dit so met my? God is dan lief vir my, God gee dan om. Hoekom gebeur slegte goede met my? Slegte goed gebeur met goeie mense. Want daar's niks goeds in jou nie. Is die Here se goedheid. En sien, en skielik begin jy, omdat jy jouself bevind op 'n plek waar jy nie wil wees nie, skielik begin jy en jy probeer jouself vergelyk met iemand anderste. Kyk hoe gaan dit met hulle. Kyk wat het hulle. Hoe weet ek waardeur hy persoon gaan? Hoe weet ek waarmee hy sukkel? Hy kyk weer na my en u en dan begeer hy 'n meer eenvoudige lewe en hy sê, was ek maar soos hulle. Want jy sien, jou las raak net groter en groter. En hierdie wonderlike God kom in sy alwetendheid. En hy nooi ons en hy sê, bring daai bekommernisse, bring daai onsekerheid vir my. Want ek wil vir jou rus gee. God wil hê ons moet hom geniet, man en vrou. En jy kan God alleenlik geniet wanneer jy vry is. Wanneer daar nie 'n las op jou is nie. Wanneer jy nie verplig is om die Here te loof nie. Ek wil nie die Here loof net wanneer dit goed gaan nie. Ek wil hom loof wanneer ek in hy verlei is.
wanneer het zwaar gaan, wanneer het moeilijk gaan met mij, wil ek kan opstaan en sê, Here, u gaan my hier uithaal, Here. U gaan my nie weer krag gee, Here. Dis wanneer ek op daai punt in my lewe is, waar ek lyk of ek in 'n doodloopstraat is, waar die Here sê, nee, Eddie, hierdie is die begin van 'n nuwe straat vir jou. En dan kom God en hy draai jou om, man. En hy gee vir jou wat hy vir jou in gedagte het. Amen. Hoeveel keer was ons al daar nie? Waar jy vir jouself sê, dit kan nie slegter gaan nie. En dan gebeur dit. Want wat soos die een ding tot die einde kom, kom die ander ding. En ek verbly my in die woord van die Here. Want die Here sê vir ons, julle moenie gemaklik raak nie. Jy sien, ons kan te gauw in 'n comfort zone kom en ons vergeet van die Here. Die Here wil jou op jou knie hou. Want hy het iets groots vir jou in stoor, man. En ons sukkel om hierdie goede te verstaan. Want jy sien, is wanneer jy jouself daar begin, wanneer die duivel opdag, jy kan maar seker wees, hy ken jou, hy ken jou. En hy hoor wat jy sê. Want hy is ook een gees, hy is een bose gees. En dan kom hy dan, en dan steek hy nog hy vlammetjie aan die brand en sê hy, ek het jou gesê. En die hartseer van het, ons glo hom. Jy hou party met hom. Jy praat met hom. Jy sê, ek weet het. God is nie lief vir jou nie. Ek sien het. Jy moet die duivel weerstaan, sê die Here. Jy moet hom aanspreek as kind van God, man. Jy moet vir hom kan sê, daar staan geskrywe. Want die oomblik as jy God se woord gebruik, sal hy van jou wegvlug. En jy sal God se stem hoor, man en vrou. Want God is lief vir jou. Ons is in 'n geveg betrokke. Miskien nie 'n fisiese gesprekkie, maar 'n emosionele gesprek. Want dis hoe ons as mens is. Is jou emosies wat met jou weghardloop. Is jou emosies wat vir jou dinge vertel, wat nie bestaan nie. Wat jou gedagtes vul. Nou vanoggend wil die Here vir ons help. Nie om die geveg te wen nie. Maar om nie betrokke te raak in hy gevegie. God kom jou nie help terwyl jy fight nie. Die Here sê, staan terug. Ek wil jou help. Ek wil het vir jou doen. En weet jy wat 'n wonderlike voorreg is dit? Waar jy kan net terugstaan en vir die Here sê, Here, hierdie geveg behoort aan jou. En die antwoord is heel eenvoudig, want ek glo jy sit vanoggend hier en vra jouself of wonder by jouself, hoe kry ek het reg? Want is moeilik. Veral as jy 'n aktiewe persoon is en jy het nog krag, as jy swak is, gee jy gou oor. Maar as jy krag is, het jy daai vermoë om te sê, ek gaan dit doen. So jy vind jouself moeilik om oor te gee, maar God wil hê jy moet submit. Jy moet oorgee en nie betrokke raak nie. En die antwoord moet ek weer sê, heel eenvoudig. Soek eers die koninkryk van God. En vir u wat het nie verstaan nie, soek God se wil in elke saak van jou lewe. Jy moet eers God nader voordat jy planne maak. Eers God vra, voor jy besluit neem. Soek altyd God se wil in jou lewe. En ek gaan die vra om vanoggend mooi vir my te luister, 'n baie eenvoudige boodskap. Amen. Lekker, ek gaan so een of twee mooi gedagtes met u deel. Want ek wil hê u moet God kan sien vanoggend in hierdie boodskap. Nou die vraag waarmee ons almal sukkel, almal. Moet ek weer sê, daai ou langs jou lyk my heilig. Maar jy kan hom toe draai en sê, ek en jy sukkel met dieselfde goede. En dit is, wat is die wil vir my lewe? Wat is God se wil vir jou lewe? En jy het seker al oor gewonder. Ek het al.
Want is nie net wanneer, ek moet ek wees, is nie net wanneer ek af is nie, is nie net wanneer ek sukkel wat ek dit wonder nie. Selfs wanneer het goed gaan, dan wonder ek, wat is Godse plan? Hoekom gee God dit vir my? Hoekom wys God dit vir my? So daar's 'n wil, die wil van God vir jou lewe. En indien die Here vertoef om te kom, gaan ek volgende week aangaan met hierdie boodskap, so ek gaan hom nie klaar maak nie. Want ek moet eers God se wil vind, ek moet dit eers weet, en dan moet ek dit leef. Want wat help het ek ken die wil van God, of ek weet wat God vir my in gedagte het, maar ek leef dit nie. So volgende week gaan ons hoor hoe om dit te leef, want dit is nie maklik nie. Jy moet my hoor vanoggend. Dit is maklik om elke Sondag op te kom na die huis van die Here, ja. Is maklik om hier te sit en gevoed te word met die wil, met die woord van die Here. Om gevul te word met die wil van die Here. Maar dit is nie maklik om dit uit te leef nie. En dis waarom ons mee sukkel. Ons het te gewoon geraak en moet ek weer sê, bly by my, ons het te gewoon geraak aan die goedheid van die Here. God is goed vir ons. En daarom is dit nie meer belangrik vir my en u om God se wil te soek nie. Want ek stap 'n pad en dit gaan goed. Ons leef soos ons wil. En ons doen wat ons wil. En dan wonder ons, waar is God wanneer ek na hom roep? Ek het al oor die goed gepraat. Maar ek weet, hier sit mense vanoggend wat sukkel. Sukkel nie fisies sukkel nie, maar sukkel om te verstaan wat in hulle lewe aangaan. Ek wil weet, ek weet nie van u nie, maar ek wil weet dat ek God behaag. Ek wil weet dat God tevrede is met my aanbidding, met my lewe. Want wat help het ek leef en ek moet eendag hoor, gaan weg, ek ken jou nie. Dit gaan 'n dag van smart wees, sê die Here. Is eerder beter om nou te hoor wat God van my verwag, as om eendag te hoor, gaan weg. Maar hoe wonderlik moet dit nie wees as God vir jou kan sê, kom in. Goeie en getroue dienskneg. Jy het min gehad, maar vele wil ek vir jou gee. En dis wat vir ons wag. Ek wil weet dat God tevrede is met my manier van leef. En is hier nog iemand wat so wil sekerheid soek? Is hier nog iemand wat vanoggend wil weet, Here, wat is u wil vir my lewe, Here? Behaag my lewe u, Here, my optrede, Here, wanneer ek alleen is. Hier is dit maklik. Maklik om te sê, halleluja. Maar daar buite, en jy moet dit daar ook kan doen. Kom, ek help jou. Die kerk is nie gevul met volmaakte mense nie. Ons is nie allemaal perfect nie. En ons allemaal sondig dikwels. Want is nie dit wat jy doen nie. Dis nie wat jy sê nie. Dis wat jy dink. Jy kan sondig in jou denke. En daarom moet jy die Here vra, Here, vernuwe my denke, Here. Nie los dit nie, Here. Jy sien, want ek hou nogal van dit wat ek aan dink. Maar is nie goed vir my nie. Daarom moet my hart en my denke aan die Here behoort. En ek is dankbaar vir die amens. Ek hoor hulle. Maar dit gaan stiller word. Die amens gaan minder word. Maar ek wil u bemoedig. Al kan jy nie amen sê nie, sê eina. Amen. Loof die Here, maar ek wil hê jy moet die Here geniet vanoggend. Omdat ek nie perfek is nie. Omdat ek nie volmaak is nie. Maar ek wil seker maak, ek is gereed as Jesus kom.
U is op die beste plek. En dis in die huis van die Here. Hierdie is die volstasie. U moet dit so sien, dis my eerste storie. Hierdie is die volstasie waar jy gevul kan word. Dis die hospitaal waar jy genees kan word. Dis die plek waar ek hervul kan word. Net soos 'n petrolstasie. Nou, miskien sit u nog iemand soos Eddie. Ek's altyd hastig en soms ry ek in die rooi liggie kom aan en ek dink vir myself, jy gaan dit maak. Jy gaan dit maak, moenie worry nie. Stop nog hier, ry nog so intoe, want ek het nog 5 liter in. Want ek weet, ek ken my motor. As die liggie aankom, ek het nog 5 kilo. En voor ek my kom kry, dan hoor ek, al gaan nog 'n dingetjie piep. Piep. Dan weet ek, oh. En dit is ons geestelike lewe ook. Hoeveel keer ry ons hier verby die kerkie? Hoeveel keer stop ons nie om gevul te word? Dan ry ons tot hy liggie aankom. Amen, kan ek nou 'n amen kry? Tot wanneer ek in die moeilikheid is, en ek weet nie of jy al agtergekom het nie, hoeveel moeite bring jy oor jouself as jou motor loop staan? Ek praat nie eens van hom by die volstasie te kry nie. Die kosbare tyd wat verlore gaan. In die proses laat ek iemand moet bel en sê, kan jy asseblief my kom help? En vanoggend sit hier mense geestelik presies dieselfde. Hulle wag totdat hulle tank leeg is. Totdat hulle tot stilstand geruk raak. En dan bel hulle. En daar's nie fout daar meer nie. Maar jy mis goddelike oomblikke, broer en suster. Kom help, pastoor. Kom help, broer Kosie. Kom help, broer Pietie. Ek is in die moeilikheid. God wil vanoggend jou tank vol maak, voordat hy leeg raak, man. En dis hoekom ek hier is. En daarom kan ek nie net wag vir 'n Sondag, een keer twee maal 'n maandie. Ek wil gereeld in die huis van die Here wees, waar ek gereeld hervul kan word. Seker maak, my tank is vol. Want ek weet nooit wat 'n ompad voor my wag nie. Ek praat nie net nie dat dit met my gebeur. Ek ry op die pad. En ek weet ek gaan Bloemfontein haal. Ek weet ek kan in Bloemfontein ingooi. En ek ry daai volstasie mis. Want jy sien, ek het hier die eerste een gestop. Nee. Ek wil by die laaste een stop. Want dan weet ek gaan Pretoria maak. En toe ek so ry, sê ek vir hulle, nou, hier is dan nie nou 'n volstasie. En natuurlik, u weet wat sy vir my sê, ek het jou gesê. Wonderlik. Ek gaan nie hierdie kar stoot nie. En dit is ons lewe, man en vrou. Jy moet die geestelike kant in hierdie sien. Jy kom op, en ek is dankbaar dat jy hier is, jy kom op om aangedoen te word met krag, vermoere, veroormoere. Daar sit baie mense. So hier sit mense volgens. Wat gekom het omdat hulle krag nodig het. En jy is op die regte plek. Maar ons gaan in 'n seisoen in waar jy jou tank makliker leeg gaan raak. En daarom is dit nodig om op te kom na die huis van die Here toe. Moenie wag tot iemand jou moet kom help nie. Amen. Nou verstaan ek hoekom Dawid in Psalm 121 vir ons sê, ek was bly toe hulle vir my gesê het, laat ons na die huis van die Here gaan. Kan ek u vanoggend vra, is u bly om in die huis van die Here te kan wees? Kom ons vra net die seën van die Here oor hierdie boodskap. Ek gaan nou eers begin preek. Amen. Here, hoe wonderlik is dit nie om te weet nie, Here. U is met my, Here.
Dankie vir die voorreg wat ons as boeties en sissies het, Here, om vanoggend hier te kan sit. Met die vooruitsig, Here, met die begeerte, met die verlange, Here, om aangedoen te word met krag, Here. Kom U dan, Here, en spreek tot ons, Here, breek die woord oop, Here, vul ons harte met blydskap. Seën my lippe, Here, seën die woord. Berei het voor, Here. Laat U woord, Here, vanoggend die brood van die lewe word, Here. Want hier sit manne in wag, Here, vroue wat wag, Here, wat 'n behoefte het, Here. So laat U woord vanoggend vars wees, Here. Dat ons dit kan geniet. Sny af wat nie van U is nie, Here, en neem elke gedagte gevange. Vra dit in Jesus wonderlike naam. Amen. Loof die Here. Is jy gereed vir die woord van die Here? Dit gaan oor God se wil vir my lewe. God se wil vir jou lewe. En ek gaan begin, by Romeine 12. Jy kan saam bly of jy kan ons volg op die skerm, Romeine 12. En ek gaan nie veel lees nie. Want ek wil hê jy moet gefokus bly volgende. Amen. Kan ek weer iets met u deel? Nog 'n storie. Ek het by my huis meer as een TV. En ek dink jy sit van julle ook. Maar is kleintjie in die kamer en so 'n bietjie groter ene aan die sitkamer. En vir my is dit voldoende. Vir my is dit oukei. Maar wanneer die kinders TV kyk, dan soek hulle daai big screen. Flat TV. Smart TV. Jy weet wat vat ek van praat? Dan vra ek, wat wil julle met 'n smart TV? Dan sê hulle, pa, YouTube. Internet. Alles is daar op, pa. Dan sê ek, maar ek wil TV kyk. Totdat hulle 'n smart TV vir my gekoop het. 'N groote. En terwyl ek na hom kyk, toe besef ek, wat het ek gemis? Nou kry hulle my nie weg by die TV nie. Inteendeel, Linda moes vanoggend vir my gesê het, jy moet kerk toe gaan. Nou wat wil ek weer by jy thuis bring? Jy sien ons raak so gewoon aan hierdie klein goedjies. Laat ons dit geniet en ons weet nie wat mis ons. Die grootheid wat God vir jou wil gee. Ek wil vir jou sê vanoggend man en vrou, daar's baie meer wat God vir jou wil gee is wat jy nou het. Ek sê nie wees ondankbaar nie. Ek sê nie gou koop 'n smart TV nie. Wat ek vir u wil sê vanoggend is, God wil vir jou meer gee as wat jy nou het. Glo jy dit? God se woord sê dit. God se woord sê, wees vergenoegsaam. Maar ek weet dat hier vanoggend manne en vroue sit, wat met min tevrede is. En daar is nie fout nie. Maar jy mis die groter prentjie. God wil vir ons as sy kinders net die beste gee. Op 'n geestelike vlak, man en vrou. Ek wonder of ons al ooit gewonder het waartoe ek en u in staat is. In Christus Jesus. Jy het die mag en die gesag om groter dinge te doen as ons koning Jesus. Met hom. Met hom in my kan ek 'n bende storm loop. Met hom kan ek my hand op 'n siekte lê en hy sê hy sal gesond raak. Dis wat God wil doen, man en vrou. Net die beste. Josia 24 vers 13. Baie bekende gedeelte.
En jy gaan nou hoor wat God vir jou wil sê. Hy sê, en so het ek julle dan 'n land gegee, wat julle nie aan gearbei het nie. God gee het vir jou. Stede wat jy nie gebou het nie, dat julle daarin kan woon. En as God praat van stede, daar's huise wat God vir jou in gedagte het. Maar jy moet die wil van God in jou lewe kry. Soek eers die koninkryk van God. Hy sê, dan gaan ek hierdie goede vir jou gee. Dis hoe kom het in die Bybel staan. Lande wat jy nie aan gewerk het nie, huise wat jy nie gebou het nie, wingerde en olyfbome wat jy nie geplant het nie. Jy kan daarvan gaan eet, sê die Here. Sien jy wat 'n wonderlike God dien ons? 'N God wat omgee vir jou, 'n God wat wil hê dit moet goed gaan met ons. Nou al hierdie tipe beloftes, dit klink ons goed man, dit maak my opgewonde, maar daar's altyd 'n voorwaarde aan, en dis wat ons hier wil hoorie, nou vers 14, sê vir my wat ek en u moet doen, om hierdie beloftes in werking te kry, om God se wil in jou lewe te kan sien, te kan ervaar en kan beleef, hy sê, vrees dan nou die Here. Nie bang vir die Here nie. Respek vir die Here. As God praat, dan moet ek in u luister. As God iets sê, moet ek in u iets doen. Hy sê, vrees dan die Here en dien hom in opregtheid en waarheid. En verwyder die gode wat julle vaders gedien het oor kan die Eufrat en in Egipte en dien die Here. Nie moeilik nie. Nie iets wat onmoontlik is nie. Die Here sê, as jy my blessing soek, as jy my wil in jou lewe wil sien, dien my. Respekteer my. Wees gehoorsaam. Dis wat God wag van ons verwag. Hy sê, dan sal dit met jou goed gaan. So wat verwag God van ons? Om opreg met hom te wandel? En nie in die verkeerde geselskap te sit nie. God sê dit, hy sê, haal daai verkeerd uit jou huis uit. En as God praat van jou huis, dan praat God van uit jou liggaam uit, man. Haal die verkeerd uit jou lewe uit. Dan sal God die sluise van die hemel oor jou oopmaak. Glo jy dit? As jy vanoggend gaan aggee wat God van ons verwag, sal God jou grondgebied vir jou vergroot. Dit staan nie geskrywe. As jy luister wat God vir jou sê vanoggend, kan jy God vra net wat jy wil. Hy sê, en ek sal dit vir jou gee. Maar jy moet jouself vra, gaan ek hierdie tydelike geniet, of wil ek die ewigheid geniet? Want dis waar die verskil lê. En daar is die antwoord ook heel eenvoudig. Vind eers God se wil vir jou lewe. Die antwoord, soos ek sê, is in vers 14. Vrees die Here, dien die Here, en leef in opregtheid. Leef in die waarheid. Want die waarheid maak jou vry. So is 'n resept wat die Here vir jou gee. En is wonderlik, het kos jou niks. Dien die Here, terwyl jy kan. Terwyl daar nog krag in jou is. As ek hier lees, dan sien ek, al wat my en u kan vrymaak, is die waarheid. Net die waarheid. Die waarheid maak vry. So ek en u moet kan erken, ek en u moet kan bely, dat ons die Here nodig het. Laat ek nie altyd in die perfekte wil van God beweeg nie. Ek hoef dit vir u te sê nie, ons is na by die einde van 2023, en het voel soos nou die dag dat ek oujaarsdag boodskap gepreek het, en waar ek gesê het, dit gaan 'n persoonlike blessing wees hierdie jaar, onthou jy dit? En hier sit mense wat vir jou kan sê, ek het wonderlike blessings uit die hand van die Here gehad hierdie jaar, God het vir my deure oopgemaak, God het vir my deure toegehou, is 'n blessing. En dan sit die manne en vroue vanoggend wat nog wag. Jy's nooit te oud nie,
Dis nooit te laat nie. As jy sal opstaan en sê, Here, laat U wil geskied in my lewe, sal jy die blessings van die Here ontvang. Ek het 'n wonderlike 2023 gehad. God was besonder goed vir die prinsloos. Ek leef, ek het wakker geword vanoggend. Ek kan nog beweeg, ek kan my hande opsteek, ek kan nog sien. Ek het brille aan, maar ek kan sien. Dit is die goedheid van die Here, man en vrou. Ek het 'n huis, ek het 'n kar, ek het 2-3 TV's. Wat meer moet ek hê? Maar weet jy wat? Ek kyk uit na baie beter 2024. Want ek weet as ek God, by God bly, as ek God dien, as ek gehoorsaamig is aan die Here, gaan hy my seën in 2024. Ek gee nie om wat in 2023 gebeur het nie. Is verby. Ek strek my uit soos Paulus sê na 2024. 2024 is nie my middernag boodskapie. 2024 gaan my jaar wees. Jy moet dit vir jouself sê. Nie wat ek sê nie. Jy moet 'n keuse maak. Maar soek eers die koninkryk van God. Kry God aan jou kant, man. Dis wat ek wil sê. Maak seker God stap saam met jou. Want dan sal dit met jou goed gaan. Wil jy die bonatuurlike blessings ontvang? Nie hierdie klein goedjies nie. Nie die klein TV's nie. Groot TV. Jy kan jou so inleef in dit wat daar op die TV aangaan. En hy's maar klein. Laat ek soms opstaan om te kyk wat is daar. Vang jy dit? Toch is die hele beeld daar. Soms vergeet ons wat God vir jou wys. Soms vergeet ons wat God gedoen het en ons wil ons soek meer. God is goed, man en vrou. Moet dit nooit vergeet nie. Daarom wil ek met die Here wandel. En daarom wil ek u vra vanoggend, wie is hier vanoggend wat meer van God se goedheid soek? Wie is hier vanoggend wat guns soek, genade soek, uitkom soek? Onthou ons almal maak foute, hoor. En daarom het ons almal God nodig. Jy kan tot God nader, sê hy. En daarom is dit belangrik om seker te maak, ek en u beweeg in die wil van God. Jy moet God eerste stel in jou lewe. Daar is niks omtrent dit nie. Daar's nie 'n second choice nie. Nie, die Here nie hierdie naweekie. Die Here sê, dien my met alles wat in jou is. Kom op na die huis van die Here, sê die Here. Nie hierdie nie. Ons moet 'n poging aanwend. Ons moet 'n punt daarvan maak. Dit is die dag van die Here. Nie 'n halwe daggie. Die hele dag behoort aan die Here. En ons nou gaan ons sê amen. Ek kry dan een amen. Amens raak stil. Ek het julle gewoon. Romeine 12 vers 2. Want net raak jy vir my kwaad. God se woord. Raak vir God kwaad. Jy kan maklik praat. Ek werk môre. Ek werk ook. My vrou werk ook. Ons moet ook 6:00 opstaan. Jy gaan in elk geval die kamer toe. Moenie my vertel, jy gaan al 7:00 kamer toe. Moenie my vertel, 7:30 slaap jy al. Of het jy genoeg krag, genoeg brandstof om te sê, ek gaan net nou en dan stop. So nou en dan net seker maak. Jy het God nodig, vandat jy opstaan, totdat jy gaan slaap. Jy het God nodig, van maandag, tot sondag. En moenie luister wat die duivel nou vir jou sê nie, want hy is besig met jou. Hy wil jou opset daar waar jy sit. Dien die Here, terwyl hy nog te vinde is. En jammer dat ek nou so maak, net toe kry ek 'n boodskap, jy het vir my vinger gewys.
Het jy al agtergekom, verdra my, het jy al agtergekom, hoe getrou raak jy, as jy in die moeilikheid is? Come on, kan ek 'n amen kry? Almal moet saam met jou bid, want ek het my werk verloor, pastoor, en as die Here vir my hierdie werk gee, pastoor, gaan ek woensdag hier wees, gaan ek sondagoggende hier wees, gaan ek sondag, baie wonderlike beloftes, pastoor, bid, ek het promosie nodig, en wanneer ek het kry, dan wil ek sê, nou is ek geoorlaai, man en vrou, God moet eerste bly, moet nooit vergeet, dat dit wat jy het, van die Here kom nie, en God kan dit in een oomblik wegvat. Moenie laat iets vir jou een struikelblok raak nie. Moenie laat iets jou uit die huis van die Here neem nie. God kan dit wat jou uit die kerk uithou van jou wegvat. Harde woorde. Dit wat jy nou as 'n verskoning gebruik, my werk, my familie, my huis, my kar, my kinders, God kan hulle wegvat, want God wil hê jou siel moet gered word, man. God het nie behaag in hierdie aardse goede nie. Moenie met 'n lewendige God speel nie. Dis 'n harde woord, maar God het dit vir my gegee. Romeine 12 vers 2 sê die woord van die Here, beproef dan die goeie. Hy sê, moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie, sê die Here so, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevalle en volmaakte wil van God is. Die Here sê dit. Dan gaan hy in vers 2 en sê, beproef wat die goeie, welgevalle en die volmaakte wil. Beproef dit. As God praat van volmaak, dan praat God van perfek, sonder gebrek. En dit is wat die Here van praat. Ons aanvaar te maklik die lewe waardeur ons gaan. Dis nie wat God in gedagte het nie. Dis goed wat jou pad langs kom, maar jy is mos 'n oorwinnaar. Jy kan dit oorkom. God gaan jou deur dit vat, man en vrou. God wil hê dat dit moet goed gaan met sy kinders. En as die woord van die Here dit vir my sê, dan glo ek dit. En ek jaag dit na. Want God praat van 'n lewe sonder gebrek. Dis perfek. Die Here praat van 'n lewe sonder tekort. Die Here praat van 'n lewe van oorvloed. Ja, dit is nie maklik nie. Maar is bereikbaar. As jy wil, sal jy opkom na die huis van die Here. Niks amen sê. God sal nooit die onmoontlike van jou verwag nie. Hoor jy wat ek sê? Ons soek God se guns, maar ons wil ons eie wil hê. Soek God se guns, maar nie God se wil nie. God se guns, my wil. God se goedheid, maar my lewe. Ek het ook 'n lewe. Het jy dit al gehoor? Ek het ook 'n lewe. Wie gee vir jou daai lewe? Jy? Net die Here. En jy hoef nie van my te hou nie. Jy hoef ook nie van hierdie boodskap te hou nie. Jy hoef dit ook nie ernstig op te neem nie. Moet dan nie God blameer as die dinge nie reg loop nie. Want die woord van die Here leer my, hy vermaan ons in Romeine 12 vers 1 wat ek nou gelees, hy sê, ek vermaan julle dan broeders, by die ontferming van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dis julle redelike, nie onmoontlike nie, julle redelike godsdienst. So dis 'n redelike versoek,
Is ek reg? En wat my getref het hierso, is die lewende. In die Bybel moes 'n offer gesterf het. Hy moes geslag geword. Dan offer hulle hom vir die Here. Die Here soek by ons 'n lewende offer. Terwyl jy lewe, wil God hê jy moet hierdie lewende liggaam vir hom offer. Aktief betrokke in God se koninkryk. Jy sien, ons gee voor. Weet jy dit? Dit is maklik om voor te gee. En ons moet net eerlik wees vanoggend. Ons leef nie altyd volgens God se wil nie. Ek gaan afsluit met hierdie volgende storie. Ek het 'n hond gehad. Tosca. En dit was 'n bull terrier, 'n varkel. Die hardkoppigste honde wat jy kan kry. As jy na hom kyk, kan jy sien, hy kyk jou net so. Maar slim. Jy sien, as ek iets in my hand gehad het, ietsie lekker, en ek sê, Tosca, sit, dan sit Tosca. Dan gee ek vir. Dan sê ek, Tosca, lê. Dan lê Tosca. Dan gee ek. Maar as ek nie iets in my hand het, worry Tosca nie oor my. Nou, wat is die moral van die story? As God gee, dan doen ek wat God vra. Maar as God nie gee nie, dan luister ek nie na God nie. Jy kan nie met God onderhandel. God soek vir oggend manne en vroue wat sal luister sonder dat God vir jou enige iets meer moet gee. God het reeds sy lewe vir my en jou gegee. God het meer gedoen as wat enige een vir ons, vir die ou langs jou sal doen. Nou kry ek 'n amen. En as God sy alles vir jou gegee het, dan verwag God dat hierdie liggaam 'n lewend aan hom behoort. En nie wanneer ek dood is nie. God wil jou gebruik terwyl jy lewend is. Ek kom nie kerk toe omdat ek iets nodig het. Ek kom om dankie te sê. Ek kom nie om te vra nie. Ek kom om dankie te sê. Want is in my danksegging dat God die sluise vir die Here oop. Is in my dankbaarheid dat God vir jou meer gee. God wil vir jou gee sodat ek en u vir ander 'n blessing kan wees. Weet jy dit? Nie net genoeg nie. Meer as genoeg. Dis 'n Bybelse beginsel, broer en suster. Nie? Ons kom in 'n patroon, omdat ons gewoontes aan gee, kry, kry, kry. Laat ons vergeet om te gee. Jy moet gee om te ontvang. Kan ek 'n amen kry? God verwag dat jy jou liggaam stel as 'n heilige, lewendige offer aan hom. Kom, kom ons word 'n kerk wat God soek. Kom ons word 'n kerk wat dankbaar is vir wat God elke dag vir ons doen. As jy nie bereid is om na God te luister nie, moenie verwag God moet die sluise van die hemel oor jou oopmaak. Want God sê ek is 'n regverdige God. En jy kan nie so sit, is wonderlik hoe die Here, dit staan nie hier nie. Is wonderlik hoe mense hier kan sit en sê, ag, ek het genoeg. Wat hou môre vir jou in? Jy sit mense wat deur dit gegaan het. Jou lewe kan in een oomblik verander. Een oomblik. En daarom sê die Here, pas op, jy wie staan. Laat jy nie val nie. Jy het gevra, God het gegee. Ek sit vanoggend hier in dankbaarheid teenoor die Here en ek sê, Here, ek soek u wil vanoggend, Here, oor my lewe. Ek soek u wil, Here. Nie my wil nie.
Kom ons maak ons oor toe. En ek wil hê jy moet vir jouself vra, is God tevrede met my lewe? Is God tevrede met die manier hoe ek hom aanbid? Dan is jy vanoggend op die regte plek. 'N plek waar jy 'n keuse kan maak en sê, Here, ek soek u wil, Here. Nie my wil nie. God ken jou hart vanoggend, man, vrou, God ken jou hart. As jy God soek vanoggend in jou lewe en eerste sit, sal God jou seën. Here, ek gaan nie vanoggend 'n uitnodiging maak nie. Want wat help dit, Here? Ek soek u wil, maar ek leef dit nie, Here. Daarom wil ek tot afsluiting vir u vra, Here, kom wees u die naprediker, Here. Kom werk u in ons hart, Here, want u is die kenner van die hart, Here. U sien wat die mense sien, Here. U hoor wat die mens, ander mense nie hoor, Here. En is daai goede wat ons vanoggend as 'n gemeente, Here, by u altaar wil neerlê, Here. En ons wil 'n gemeente word, Here, wat u wil soek, Here, sodat ons in u wil kan leef, Here. Sodat ons in u rykdom kan leef, Here. Word u dan verheerlik. Ontvang u die lof, ontvang u die prys, Here. Lei ons, help ons, Here. Praat met ons, Here. Want ek het u beskerming nodig. Ek het u guns nodig, Here. In Jesus wonderlike naam. Die volk van die Here sê amen. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates. Sing out, let it rain, let it rain. Open up the gates of heaven, let it rain, let it rain, let it rain. Open up the gates of heaven. Come on. Distant shores rejoice, clouds and thick darkness surround him. Righteousness and justice are the foundation of his throne. Fire goes before him,
and consumes his foes on every side. His lightning lights up the world. The earth sees and trembles. The mountains melt like wax before the Lord. Before the Lord of all the earth, the heavens proclaim his righteousness, and all peoples will see his